Hallo uit winderige Istanboel. Ek is Imke van Heerden, die skepper van die eksperimentele digbundel Silwerwit in die soontoe. Soos ons dan op die agterblad is die boek 'n eerste poging, so met ander woorde voor ChatGPT, om die menigte moontlikhede van Afrikaans met behulp van KI te ontdek en te vier. Ek is genooi deur Tuin van Digters om twee gedigte voor te lees en ek gaan begin met Afrikaans se eerste KI-gedig, Silwerwit in die soontoe. Geheimsinnige ideale paadjie dig by die huis. Silwerwit in die soontoe, saggies, soos 'n spookerigheid. Nou, ek sien die gedig is pragtig geplaas in die feesprogram onder Marais Winterlag. En die tweede gedig is getiteld, as ek hom kan kry, Skrywe van die Basem. Sy vingers draai om haar gevoel die klein duiselig te verfyn, haar pragtige gemoed op trane neersit. Buitendien fluister hy, die ou lewe sterf, as jy verdwyning sy tyd dra. Vir meer inligting oor die proses, so die tegniese proses, en oor Afrikie. Afrikie is ons eie KI wat ons gebou het vir hierdie projek. So vir meer inligting oor Afrikie en ook die rol van Etienne van Heerden se roman Die biblioteek aan die einde van die wêreld, lees asseblief die voorwoord en die bundel is by Naledi beskikbaar.